Moenie vrees nie, God is nader as wat jy dink. Jesaja 41:10 Moenie bang wees nie, want ek is by jou, moenie bekommerd wees nie, want ek is jou God. Vrees is iets wat ons almal ervaar. Dit sluip in wanneer ons nuus hoor wat ons nie verwag het nie. Dit hou ons wakker in die nag en fluister in ons gedagtes, wat as? Maar God sê iets radikaal anders, moenie vrees nie. Dis nie omdat daar niks is om bang voor te wees nie, maar omdat Hy by ons is. God sê, ek is by jou. Nie ver nie. Nie afsydig nie. Naby. Wanneer jy deur donker dae gaan, finansieel, emosioneel of selfs geestelik, is dit nie jou eie krag wat jou dra nie. Dit is God wat sê, ek is jou God. Hy weet wat jy nodig het. Hy weet van jou trane. Hy weet van jou bekommernisse. So die volgende keer as vrees jou wil oorweldig, sê hardop, ek is nie alleen nie. God is met my. Ek hoef nie bang te wees nie. Vrees verdwyn dalk nie oornag nie, maar God se teenwoordigheid sal altyd sterker wees.